Hier by ALZU Feeds het ons 'n volledige beesvoerreeks van jou klein kalvers wat jy wil grootmaak tot daai ou tannies wat jy in die voerkrale wil sit om hulle vet te maak. Nou soos jy kan sien hier agter my is hier 'n paar van die ALZU Beefmasters. Hulle lyk omtrent soos die bom squad. Hulle is makulus want hulle eet ALZU. Hier sal jy boer, dit is jou land, dit is die plek.